Goeiemôre en welkom bij die Mosaïek Oordenking. Ons reis hierdie week met hoe leef ons die Onse Vader. Op een stadium het Jesus se disciples vir hom gevra, Here, leer ons hoe om te bid, leer ons hoe om met God te praat, met om te leef. En toe geef hulle hierdie gebed. En ons sien in die vroege kerk het hulle hierdie gebed swaaf gebruik om, weet, as 'n katechese, om nuwe mense te oriënteer. Nou, wat vra Jesus van ons? Waartoe nooi ons? Hoe lyk hierdie weg waarop ons wil stap? En ek wil vanoggend graag stilstaan by 'n deeltjie van die Onse Vader. Jesus nooi hom te bid en op 'n stadium sê hy, deel of nie die gebed moet jy sê, laat u koninkryk kom. Laat u koninkryk kom. Dis al 'n weird woord, koninkryk. Wat beteken koninkryk? Dalk 'n praktiese voorbeeld. As ek in die oggend by die werk aankom en ek stap in my kantoor in, lê daar nie allerhande papiere en goedjies rond nie. Hoekom nie? Want dis my koninkryk. As ek in my kar klim en ek ry huis toe, is daar nie McDonald's sakkies en allerhande goedjies wat oral ingedruk is nie. Hoekom nie? Want die kar is my koninkryk. En as ek by die huis instap, dan staan die lazy boy klaar reg en my program is aan en daar's 'n koue bier. Hoekom? Want ek het die verkeerde huis ingestap. Dis nie hoe dit by my huis gaan nie. Maar daar's hierdie idee van koninkryk, jou koninkryk is daar waar jy in beheer is. Daar waar jou wil uitgevoer word. En dit is wat Jesus vir hulle leer om te bid. Hy sê, ons moet vra dat God se wil geskied. Maar hy gebruik hierdie woord as hy oor praat, dan sê hy, laat. Ons moet sê, laat die koninkryk. Dit is asof ons hunker, ons smag, laat God se wil moet geskied. Laat hierdie wêreld 'n bietjie meer moet lyk, soos wat God se wêreld lyk. Laat die goed wat hier gebeur, moet wees soos wat God het wil hê. Ons laat. Ons gaan deur die dag met hierdie bewustheid, met hierdie smag van, Ek wil hê dat God se wil moet geskied. Ek wil hê dat dinge moet so gebeur soos wat God dit bedoel. Soos wat God se intentie is. Laat die koninkryk kom. Laat die wêreld werk volgens u intentie. En dan nooi ons natuurlik ook om dit uit te leef. En party mense het hierdie snaakse sienings van waar ons God se koninkryk wil dit gebeur met ons al hierdie weird goeters doen of ons moet hierdie super spiritual praktyke doen. En dis nie wat Jesus sê nie. Jesus sê nee, net in jou lewe, daar waar jy gaan. As iemand vir jou sê jy moet hierdie snaakse formules volg om God se koninkryk te laat kom, nee. Kyk hoe Jesus gelewe het. As iemand vir jou sê jy moet op hierdie snaakse maniere bid, wel, hoe het Jesus ons geleer bid? Toe Onse Vader. Dis so eenvoudig soos dit. Om te lewe in daai rigting, om te leef net uit in ons normale lewe waartoe God ons nooi. Ons bring God se koninkryk, maar ek kan verby sê, dis nie asof God nie reeds teenwoordig is nie. God hou alles klaar vas. Toe ek groot geword het, het ons hierdie liedjie gesing, He's got the whole world. He's got the whole world in his hands. Toe kom my dogtertjie by die huis toe, hulle by die skool 'n liedjie gesing, Who is the king of the jungle, Wagga Wagga? Dis al hierdie kinderliedjies, my pa is die koning. Van God is oral, dis asof God se vingerafdrukke is klaar oral op ons wêreld te sien. Of soos iemand die ander dag gesê het, miskien is dit eintlik ons vingerafdrukke wat oral is op God se wêreld en God wat besig is en betrokke is. Jesus nooi ons om te bid, laat om te leef met hierdie hinkering, hierdie intensie om deur die dag te gaan. Maar ook as ons dit leef, waartoe neem dit jou om die plek te kom wat jy God se koninkryk kan laat kom. Wat jy God se intentie kan laat gebeur. Teresa van der Wille op 'n stadium, dan praat sy oor en sê sy, Christ has no body but yours. No hands or feet on earth but yours. Yours are the eyes with which he looks compassionately on this world. Yours are the feet with which he walked to do good. Yours are the hands with which he blesses
all the world. God kom en hy werk deur jou. Die, om die onse Vader te leef, is daar die uitnodiging wat, wat ek na jou toe wil bring, om vandag te kan leef met hierdie, hierdie hunkering in jou binnenwereld. Laat God se bedoeling, laat God se intentie geskied en om dit uit te leef. Waar jy vandag uitgaan, werk toe gaan, skool toe gaan, tussen vriende, by die gym, leef met die intentie van jy bring God se koninkryk. Stel jezelf net in, ek hunker daarna, en oral waar jy kom, kyk net waantoe neem die hunkering jou. Dis 'n uitdaging, ek dink jy gaan verbaas wees vir daar uitkom. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Laat kom ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. Mag jy vandag leef met die hunkering na God, en mag God deur jou werk en sy koninkryk laat kom.